Gentse fucking teef, bra. Hoorie, ek weet nie wat het nou gebeur nie. Matthew, ons het daar by die petrolpompe gestop, né? Ja? En toe gooi Matthew diesel in en toe ry ons, maar my kar vat petrol. Wat fuck? Nou, toe maak hy so goep goep goep, toe gaan staan hy. Ja. Nou wat nou? Wat? Ja, okay, nou moet julle al die diesel uittap, okay. Okay, maar daar's nog 'n probleempie wat gebeur het. Wat? Ek het hom gesê gooi olie in. En want daar was olie in my kar, maar in die bottel, dit was in sulke ander botteltjies, ons het dit uitgooi. En onder andere was daar die ou chips olie daarin. Okay, nou het julle redelik tot mate baie kak gemaak, hoor. Hoekom? Het julle dit nou reg in die kar gegooi? Ja, die chips Is olie. julle van fok? Is julle fucking op dag al wat? Nee, ek weet nie, hy het dit Julle gooi ingegooi. dan nou fucking diesel en chipsolie in jou kar. Ek weet nie wat om te doen nie. Dis nie om te lag nie, want jou engine kan seize, jy weet. Dan kos daai karretjie R150 000 nou. Dis nie al wat gebeur het nie. Dis hoekom ek lag, want ek is te bang vir pa te bel. Okay, jy moet jou diesel uittap of jy moet daai kar ASAP kry by iemand wat hom kan dien. Okay, wat moet ek doen met die as ons ry dan moet jy uittap. As Al die diesel moet jy uittap. Maar as ons ry, dan maak hy wolke. Jy kan nie ry nie, jy kan nie ry nie, jy moet die kar af. Of jy moet daai kar ASAP kry by iemand wat hom kan dien. Okay, wat moet ek doen met die as ons ry dan moet jy uittap. As Al die ons diesel moet jy uittap. Maar as ons ry, dan maak hy wolke. Jy kan nie ry nie, jy kan nie ry nie, jy moet die kar af. Okay. Ja, jou kar kan nie ry nie. Dit is nie 'n grap nie. Dit is R150 000, R200 000. Of nee, kyk, wat het daai karretjie gekos? Nee, ek weet, ek kan nie onthou nie. 140, dink ek. Okay, ek weet nie, as jy dis 'n grap is, dan gaan ek nou nie verder met jou praat nie. Ek kan nou nie. Ag boetie, dis eintlik net 'n Jy moet jou kar grappie. kry. Okay, vat my raad. Ek gaan nie veel verder praat nie. Vat my raad. Jou kar kan nie ry nie. Jy moet onmiddellik stop. Al die diesel moet uit. Die kar moet onmiddellik service word. Okay. Die olie is nie so groot probleem nie, maar jy kan nie kookolie ingooi by wat jou kar benodig nie. So jou kar moet nou geservice word. Nuwe olie, nuwe filter, oliefilter moet nou in. En al die diesel moet uitgetap word. Jou spark plugs moet teen een vervang word. Ja, dit is nou so paar ek nou na kyk. Boetie, boetie. Ja. Ons maak net 'n grappie met jou.